En nog 'n helder, pragtige dag vir ons geskenk uit die hand van die Here. En ons kan net dankie sê, Here, want u genade is so groot. Soveel dat 'n mens dit nooit sal kan besef nie. En elke dag gee u vir ons iets nuuts om oor dankbaar te wees. En u gee vir ons pragtige sonskyn en die mooie natuur van waar ons kan leer al die dinge wat ons nodig het om te weet. En ons sê dankie, Here, want dit is maar net uit u hand en uit u genade uit. En ek bid vandag spesiaal vir diegene wat nie so gelukkig is nie, wat iewerster op 'n plek is waar hulle voel dit is donker en onseker en wat hulle net sê, Here, ek kan nie bid nie. Vir hulle bid ek vandag. Want u hoor elke gebed, elke gedagte en u ken ons, want u het elkeen se pad vir hulle voorberei. En soms beland ons op 'n pad as gevolg van ons eie astrante dommigheid en die feit dat ons nie wil luister nie en dat ons nie wil hulp vra nie, maar u is getrou, Here. En u ken ons pad. U weet wanneer ons droog maak en iewerster is waar ons nie moet wees nie, dan maak u gebruik van daardie gedeelte in ons lewe en u bring vir ons mense op ons pad wat ons kan weer teruglei na u toe. Mense wat net luister, want dit is partymal ook al wat ons nodig het. Net mense wat luister. En soms moet ons luister na wat u te sê het en wat u vir ons voorspel. En ek sê dankie, Here, want u genade is net te onbeskryflik. Ek kan nie ophou sê dankie nie, want dit is net, ja, dis 'n mens is op 'n ander plek as u so naby aan ons is. En al gaan ons deur 'n moeilike tyd en al lyk dit soms of die toekoms maar net te donker is, hou net vas aan die Here. Bid net. Haal net asem. En jy sal weet dat die Here by jou is. Elke dag sal hy jou die krag gee vir dit wat jy moet bereik. En sê dankie, Here. U naam is groot en heilig. Amen.